Ek kry gereeld dames wat by my kom en vir my sê hulle word as emosioneel gesien in die werkplek. Nou ons dames is maar emosionele wesens, almal van ons, maar hoe is jy professioneel in plaas van emosioneel in 'n werkssituasie? Die heel eerste ding wat ek vir jou wil vra om te doen, is in so 'n situasie, wag voor jy reageer. Ons is geneig om dadelik te reageer op 'n situasie wat gebeur. En in daai oomblik is ons maar emosioneel. So my voorstel is, stap eers 'n rukkie weg, dink daaroor, haal 'n bietjie asem voordat jy teruggaan en iets sê of reageer op die situasie. Tweedens wil ek vir jou sê, wat jou gaan help om dit meer professioneel as emosioneel te hou, is as jy bly by die feite van die saak en jy hou dit by besigheid. So kom ek gee 'n voorbeeld van 'n kliënt wat ek gehad het. Sy was baie ongelukkig oor die feit dat 'n spesifieke persoon in haar departement ingebring is. Hierdie persoon was egter die baas se kind. En hy was geken in die besigheid dat hy nie werklik betyds opdaag vir werk nie. Hy luister nie vir sy mense vir wie hy werk nie. So hy was maar bietjie voorgetrek, soos ons kan verstaan. Maar sy was ongelukkig oor die feit dat sy nie geken was in die saak dat hy nou in haar departement gaan werk nie. En sy is 'n bestuurder. So sy het haar bestuurder genader en was baie baie ongelukkig oor die situasie. Hy het egter vir haar laat voel sy is bietjie emosioneel oor die saak. My voorstel aan haar was om te bly by die feite wat met besigheid te doen het en met die werksplek en nie met die emosies wat gepaard gaan daarmee nie. Sy het toe teruggegaan na hom toe en vir hom verduidelik dat in 'n werksopset kan sy nie met 'n persoon in haar span sit wat nie vir haar gaan luister nie en laat gaan opdaag nie, want dan gaan die res van die mense in haar span ook nie vir haar luister nie en ongelukkig wees omdat een persoon anders behandel word as hulle. En laastens dames, moet dit nie persoonlik neem nie. Ons is geneig om dinge persoonlik aan te trek na onsself toe, hetsy of in die besigheid of persoonlike lewe. Maar in die werksplek moet ons altyd onthou, dit is nie persoonlik nie. So soos ek heel eers gesê het, wag voor jy reageer. As jy wag voor jy reageer, kan jy jouself in daai tyd herinner dat dit is nie persoonlik op jou gemik nie. Wat ook al die situasie is, is uit en uit werk en besigheid. So as iemand vir jou gesê het hulle is nie gelukkig met wat jy gedoen het nie, onthou, dit gaan nie oor jou as mens nie. Dit is nie persoonlik nie. Dis net die werksplek en dit is jou werk wat gedoen moet word.